Kdwa! Binne in Saldanha gebeur hier altyd baie great goed en ek is hier want ek wil deel wees daarvan. Hierdie ouens, hierdie crowd hier agter my, was alweer besig met iets en ek wil kom uitvind wat en wat hulle doen. Kom ons vind uit. Hey julle, how's it? Hey, Louis. Hey girl, met my gaan dit altyd great en julle? Ag, fantasties. Lovely, wat doen jy nou Jy weer? sal nie glo nie, ons gaan vandag aankondig die eerste wenner van ons heel eerste raffle Van die prys. van hierdie fantastiese hamper, proudly sponsored by Solar Warehouse. Wow. Ons eerste wenner is mevrou Manuels van Langebaan. Congratulations! Yes! Lekker. Die girl het gewen met die Daniel. Jy kry hierdie hamper en jy is nie enigste een nie. Hier kom nog van hulle, né? Ons het 44 inskrywingkies gekry vandat ons hierdie kompetisie begin het. So baie baie dankie vir die mense wat nou ekstra donate vir Saldanha Animal Care. Ons is baie baie trots op julle. Kan ons asseblief kyk of ons dit dubbel kan maak vir my maand? Yes! Asseblief. Ek spoor julle aan, ek poor julle aan wat ek kan. Maar asseblief is Saldanha Animal Care te donate omdat dit gaan vir die kos. Dit gaan vir veeartskoste want ons het 65 honde in die shelter. En dan ons bakkie val uit mekaar uit. Ons het 'n bakkie, ons enigste voertuig om hierdie hele Saldanha area wat baie groot is, te kan omgaan en hondjies te kan red. So daar gaan 'n videoetjie volg na hierdie enetjie sodat ons vir julle kan wys wat se toestand die bakkie regtig in is. Ons het geldjies nodig om elke maand ietsie van daai bakkie te moet fix. So dis die toestand waarna hy is. Check hierdie, wat is die? Betty, vertel. Man, dis 'n sak van die broeke se bene af. Nou is daar kort broeke wat ons kan verkoop. Jenny! Hierdie kan hulle gebruik vir sakke vir enige iets. So ons recycle hierso by Saldanha Animal Care. Ons laat niks tot waste gaan nie. Is dit nie wonderlik nie? Dit is cool. Lekker vissak, make-up sak, beach toe gaan sak, Skoene sak, skoene sak. sak, wat net jy daar wil insit. Ons het nie 'n saak wat se sak jy nodig het nie. Hierdie is kwaai. As jy nog army broeke en goed het, jy moet het. Ek het. Ek gaan dit bring. Want hulle maak hierdie great army sakke, Jackie. Oh, Shan, hierdie was vir die agterkant van 'n hemp. Wow. Nou, so baie baie dankie vir jou en vir Bubbles van Langebaan wat hierdie wonderlike goedjies vir ons met liefde gemaak het. Ons gaan dit nou weer verkoop. En as jy 'n kort broek soek, ek het vir jou daai ene ferm mors, daar's daarom vir jou een wat jy daar. Wow. Highly in fashion. Highly in fashion. Visvang genees. Oh, gelukkig. Jou vrou gaan jou nie weer skel oor 'n visvangbroek wat daar stink na rooi aas en goed en nie kom al vir jou 'n broek. Jy kan jou hande aan hom afvee soos dis army materiaal. Dit hou lekker. En dan wil ons ook vir Helen Hudson sê baie baie dankie. Helen bestaan nie by my. Sy gebruik haar bakkie as 'n advertensiebord vir ons. Yes. So baie baie dankie Helen. Saldanha Animal Care word geadverteer op haar bakkie en sy bly in Langebaan en sy was so oulik. Mense van Langebaan het vir haar kossies gedonate spesiaal vir daai honde gesny was. So baie baie dankie Helen dat jy vir ons donateurs skryf en dat jou bakkie daar is vir advertensiedoeleindes. Julle, ons is lief vir julle. Yes! Mense, ons doen hierdie goed want ons gee om vir die diere. Hierdie mense werk elke dag kliphard, dink aan mekaar goed uit om julle hier te kry en om julle bewus te maak van wat aangaan. Al red ons net een hond 'n dag, dan doen ons magic. Kom ons doen dit, kom ons doen dit saam in die Weskus.